Ek wil gou 'n gedagte met jou deel. En dit is, voel ek vir jou of jy rondtas in die donker in die lewe. En jy weet nie waartoe om te stap nie, want alles is donker rondom jou. En jy jou gedurig beseer deur dinge wat in die pad is, omdat jy dit nie kan sien nie. Of is daar gedagte en skade weet wat vir jou wag om jou te oorval en jou te oordonder. Psalm 27 vers 1 sê, die Here is my lig en my heil en ek hoef nie te vrees nie. Want jy sien, ons moet verstaan dat God die enigste lig is. Die enigste een is wat vir ons lig kan werp op enige situasie en verligting kan bring waar daar donkerte is. Want jy sien, ons moet ophou agter refleksies en die flikkeringe wat tydelik is in hierdie wêreld nou agter aan hardloop. Want dit verdwyn, dit verdof. Want dit is nie die ware lig nie. God is die ware lig. En ons moet na hom toe gaan en ons moet toelaat dat hy ons verlig. Soos wat die psalmskrywer sê, God is my lig. Hy verstaan wat vir hom lig bring. En ons moet dit ook doen. Mag daar lig in jou lewe kom en wees. God bless.